kryse. Hout kryse is 'n geestelike familie, die liggaam van Yeshua. Waar ons Abba Vader nader deur die bloed van die lam, om saam met Abba in intimiteit te wandel, sy Woorde mediteerend te, mediteer te bepeins, om nou gesed saam met hom te wandel. Om sodoende die droom te leef wat hy nog altyd vir jou het. Met sy Ruach dósie krag en die gawes gee om agter die een verlore skapie te gaan totdat hy gekry is om 'n volgeling van Yeshua te maak. Wil gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees vir hulle en hulle generasies. Welkom by hout Goeiedag. Hoekom al die bekommernisse, angstigheid en vrees? Nommer 2. Ons het laasweek gesien hoe bekommernis, angs en vrees hulle self kom tuismaak in die sitkamer van ons gedagtes. En waar waar hulle net wag vir 'n geleentheid om op te staan en in ons so vreesbevange, angstig en bekommerd bekommerte los. Maar voor ons verder gaan, kom ons bid saam. Onse magtige Vader, dankie vir U woord. Dankie dat U met ons is en dat U vir ons lief is. Vader, ek bid dat U woord soos 'n skerp snyende swaard sou sny, Vader, en dat U ons dat die ketting sal breek van hierdie angstigheid, hierdie bekommernisse en hierdie vrees wat so maklik ons wil kom verlam om dit te doen waarvoor U ons geroep het, om saam met U in verbond te stap waar ek die kleiner verbondsvernoot is, u die groter verbondsvernoot vernoot en waar ek die moontlike doen en u doen nie onmoontlike. Vader ek bid dat daardie ketting sal breek in Yeshua se naam. Vader ek bid vandag dat u my mond sal aanraak met 'n vuurkoel, net u waarheid Vader sal spreek en as daar iets is wat ek spreek wat nie van u af is nie, mag my tong aan my vir die hemel te vasplak, net u waarheid. Kom spreek u lewende woord Ek bid dit in Yeshua, Hamasiah, in die naam die seun van Jahweh. Amen. Amen. So ons lees viroggend in Spreuke 29 vers 25 waar daar staan: Die vrees vir die mens span 'n struk. Die vrees vir die mens span 'n struk, maar hy wat op Jahweh vertrou sal beskidd word. Jy sien so baie kere sit ons met vrees en daar's vrees van verskillende van verskillende forme en die eerste een wat ons gaan bespreek en waarna ons gaan kyk vandag is die vrees vir die mens. En die vraag is tabernakelskind van God, sit jy vandag met bekommernis, 'n angstigheid of vrees vir in jou, vir ander mense? Daag vrees vir jou pa, 'n vrees vir jou ma, 'n vrees vir jou baas of selfs die vrees vir jou vriende oor wat hulle gaan sê as jy nie dit doen nie of wat hulle gaan sê as jy dit doen. Vrees vir die mense is een van die hoofredes vandag vir slaawerny. Hoekom? Want die vrees vir die mense is een van die mees bedrieglikste vrese wat daar is. Dit is so bedrieglik dat mense wat in slaawerny is, in vrees is vir iemand anders. Hulle besef dit nie eers nie. En dis hoekom 'n vrou wat deër haar man gemolesteer of geslaan word by hom sal bly want sy sal by hom bly want sy is so bang vir hom en sy besef nie hoe sy gebind is in slaverney nie ja as mense gebind is in hierdie vrees vir mense sal hulle dit afmaak en hulle sal nie eens herken dis 'n onrein gees wat hulle bind nie en net sê dis oukei okay. Dit dis dis my wurdtes. Jy sien meeste mense wat onder slavernye is deur die vrees vir die mens val in een van die volgende kategorieë, naamlik nommer 1 people pleasers. Hierdie mense wil net hê almal moet gelukkig wees en as hulle nie is nie, dan kan hulle nie in vrede leef nie en dit is slavernye. Die tweede is beheervraat. Dis meense wat sal sê dis nie dat ek in slaweery is nie ek is net 'n beheerfraat en dit is niks anders as 'n onrein gees wat jou bind in slaweery lê. Dis so bedrieglik want ons is geneig om ons persoonlikhede te blameer en om ken dat dit 'n onrein gees is want dis nie so ernstig nie en 'n onrein gees klink net so bietjie ernstig is dit nie. Hoor gehoor Maar Vader wil my en jou vrylaat vir die vrees vir ander mense. En dis nie maar net hoe jy is nie of dis maar hoe net jou persoonlikheid is nie. Jy is nou maar net 'n sagte aarde persoon en en onderhewig aan ander mense nie. Nee. Die goeie nuus is, dis makliker om 'n onreine gees uit te dryf as om jou persoonlikheid te verander. So wat is hierdie vrees vir die mense? spreuke 29 vers 5 in en die Engels, die Proverbs 29 vers 25 in die King James sê the fear of man brings a snare but whoever trust in the Lord shall be safe. Nou die woordjie snare beteken 'n lokval. So om te verduidelik. 'n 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 wilde dief gebruik 'n lokval om wil te vang en dit is gewoonlik 'n stuk draad wat onder blare weg wegsteek. Baie moeilik om te sien en as 'n bok of 'n dier daarin trap, dan trek dit styf en die bok kan nie wegkom nie. Wanneer ek en jy gevang word deur hierdie onrein gees, hierdie vrees vir die mens, praat hierdie onrein gees met jou. Ja, hy praat met jou. Want hy kom van die Vader van Helene af. Jy sien ons hou nie daarvan om te dink dis 'n gees nie. Maar vrees is niks anders as 'n onreine gees nie. Want hoor wat sê Paulus nou weer in 2 Timoteus 1:7, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Hy het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. So, op 'n vader het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie. Nee, vrees is 'n gees en is boonop 'n valsprofete gees want hierdie onrein gees vertel vir jou hoe die toekoms lyk wat vals is hy is familie hy kom van die vader van Helene af so wanneer jy gebind is in in die vrees vir die mens sal hierdie onrein gees vir jou kom profeteer wat die mens aan jou gaan kom doen in die toekoms en hierdie vrees sit kinders van Abba Vader dan in slawerny Ons het laasweek gesien die kinders van Israel het uitgetrek uit Egipte en het al Abba uit al Abba Vader se wonders gesien, al 10 wonders en is verlos uit Egipte deur die bloed van die lam. En toe hulle die Egiptenare sien wat hulle agtervolg voor die Rietsee, die beste vegsmanne in die wêreld, toe word hulle bang. Ja, die onrein gees van vrees het dadelik vir hulle geprofiteer dat hulle doodgemaak gaan word en hulle sê toe net daar vir Moses het u omdat daar in Egypte land glad geen grafte is nie ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe omdat een ding waarvoor Egypte bekend staan is die grafte wat hulle het met ander woorde is amper so 'n belediging teenoor Moses om te sê het u omdat daar nie in Egypte grafte is nie ek meen dis waaroor Egipte gaan is oor hulle grafte ons hierheen toe gebring is ons so laag dat ons in die woestyn moet sterwe so die onrein gees het dadelik vir hulle hulle toekoms geprofiteer en hulle was doodbang dabarakus kind van abas jy vandag vasgevang in hierdie onrein gees apa vader sê in spreuke 29 vers 25b hy wat op jaweh vertrou sal beskik word So wat daarvan ons vertrou volkom op 'n Vader soos Moses. Maar die punt is, vrees vir die mens, dit kinders van 'n Vader in slawerny en dit is ook die mees algemeenste vrees in 'n Vader se woord. Ja, as jy die woord bestudeer, die ou en nuwe testament, die hele woord, ontrent elke keer wanneer 'n Vader sê moenie vrees nie, dan sê 'n Vader moenie mense, 'n persoon, 'n nasie vrees nie. Yeshua sê byvoorbeeld in Lukas 12 vers 4 tot 5 en ek sê vir julle my vriende moenie vrees vir wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie, maar ek ek sal julle wys hoe julle moet vrees. Vrees hom wat nadat hy doodgemaak het by magte is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle vrees hom. Jy sien die meeste kere wanneer die woord van Abba Vader praat oor vrees praat dit oor die vrees vir mense. En dis hoekom hierdie vrees so algemeen is, want ons sien dit nie sommer raak in ons lewens nie. Vir jare in my lewe het ek vrees gehad vir sekere mense in my lewe. Meeste van hierdie mense vir wie ek gevrees het, weet dit nie eens nie. Maar ek het ek het alles gedoen om net in hulle goeie boekies te kom en natuurlik te bly en alles probeer om net die gewildel abuse te word of om in gevaar te kom nie. So dink gou gou daaroor. Vir watter mense vrees jy vandag? Watter mense vrees jy? Die probleme, is, so baie kinders van Aba Vader loop vandag rond met 'n vrees vir hulle in in hulle vir wat mense gaan sê dat hulle nooit by die roeping wat Aba Vader vir hulle het uitkom nie. Hulle kan nooit by daai droom wat Aba Vader vir hulle het gaan leef nie. Ek het nou die dag saam met 'n jong dogter um, wat nog in hoërskool is gesit. Toe sê sy vir my: "Ouma, ek vrees so vir my ma dat sy kan nie studeer nie, sy kan nie haar dinge doen nie, want sy het so groot vrees vir haar ma." Selfs leiers vandag is vasgevang in die lokval en is bang vir die onreine gees van vrees vir mense in hulle lewens. Hulle sal eerder alles doen om mense te please as om die die regte ding te doen volgens Vader se woord. En hierdie vrees vir die mens word so deel van myn jou lewe dat ons nie eers besef ons is vasgevang in slawerny nie. Jy sien die vrees vir die mens verbind jou aan 'n mens en Johannes 12 vers 42 tot 43 sê maar tog itselfs baie van die owerstes in Yeshua geglo, maar terwylle van die Fariseërs het hulle dit nie bely nie om, om nie by die sinagoge geband te word nie. Want hulle het die eer van die mens meer liefgehad as die eer van God. Kan ek herhaal? Want hulle het die eer van die mens meer liefgehad as die eer van God. Met ander woorde wat baie owerstes baie owerstes het in Yeshua geglo Maar hy het dit nie bely nie omdat hy bang was vir die fariseërs en omdat hy die eer van die mens liewer gehad het as die eer van 'n Vader. Was Nikodemus nie dalk ook een okay nie? Sou nooit werk hierdie hierdie onreine gees. Want hierdie vrees vir die mens doen wat hy doen is, dit bind jou tot die mens en dit veroorsaak dan dat jy sonder dat jy weet Maar Vader se plek wat veronderstel is om eerste te wees in jou lewe met die mens vervang. Die mens gaan sit dan op die troon van jou hart. Uit die sitkamer van jou gedagtes gaan sit hy op die troon van jou hart hierdie vrees vir die mens. Op die plek waar Abba Vader verstof veronderstel is om te sit. In Paulus sê in 1 Korintiërs 3 vers 16 tot 17, weet julle nie dat dit dat julle 'n tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. Met ander woorde, hierdie behoort. Hierdie tempel behoort aan God. Wat ek ook al aan hierdie tempel doen, moet ek toestemming kry in sy woord. Met ander woorde, my en jou liggaam is die tempel van Aba Vader. Sou hy lewe binne my en jou? En Jesaja sê, en Jesaja 6:1, ek het Jahwe sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl hy so met die tempel gevul het. Met ander woorde, in my en jou tempel is daar 'n troon en die vraag is, wie sit op die troon van my en jou tempel? Ek gee jy die keuse oor wie op die troon van ons tempel sit. Wie beier het oor ons lewens en onder wie se invloed ons is. Jy sien as jy gebind is deur die vrees vir die mens, dan bind dit jou tot wat die mens of mense van jou dink. So, hoe weet ek of hierdie gees in my of ek hierdie gees in my het? Die beskrywing van hierdie gees, die vrees vir die mens, is as jy gebind is deur die vrees vir die mens, dan is die mens jou maat van aanvaarding en die standaard vir jou sukses. Dis wanneer jou vreugde gemeet word aan die gevoelens van mense. Dan is dit net die mense se aanvaarding en goedkeuring wat wat jy soek. Dit is die mense se standaarde waarop jy geoordeel word en dit is die mens se opinie en waardes wat jou waard wat wat jy waardig ag. Dis wat die mense se wysheid waarna jy najag en soos wat die skare beweeg, so beweeg jy saam. Saam met die skare, want die skare is vir jou so so belangrik. Loop jy vandag met hierdie gevoel in jou rond van ek wonder, wat dink hulle van my of wat dink hulle van dit wat ek nou gesê het? Of wat dink hulle van dit wat ek gedoen het? Waar is dit? presies wat aapapa vader gesê het jy moet doen of gesê het. of is jy regtig bekommerd vandag want jou baas of jou bestuurder het vir jou gekyk en toe kyk hy weg of hy het jou net so vinnig gegroet en nou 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 weet jy o jete ek ek weet nie ek het iets verkeerd gedoen en die ironie is jou baas of jou bestuurder of selfs soms jou pastoor se gedagtes is, is op is in 10 dele En hy dink heeltemal iets anders. En nous jy so bekommerd oor wat hulle gedink het, want o hy's kwaad vir my. Ag en dan kom gee die fans om vir jou evidence ook. Hy kom gee vir jou al hierdie redes hoekom so jou baas vir jou gaan kwaad wees. Of jou pastoor, of wie ook al. Of jy stuur vir iemand 'n WhatsApp en die persoon antwoord jou nie dadelik nie en dan kom daar dadelik hierdie vrees vir die mens oor jou en jy begin dink o gats, wat het ek nou Potet ek 'n nou verkeerd gedoen? Het ek iets verkeerd gesê? Jy begin gedagtes ding soos is ek nie belangrik genoeg vir hom nie en jou emosies begin op hol hardloop want dit is net te belangrik vir jou wat ander van jou dink. Met ander woorde hierdie vrees vir die mens kom klem kom klem jou hart en jy vat die kleinste dingetjie dadelik op jou. As hierdie onreine gees van vrees vir die mens vir die mens in jou is En al wat vir jou belangrik is, is wat ander van jou dink. Is jy gebind? Jy is in die onrein gees se lokval. En dis wanneer ek by die kerk betrokke is en dinge doen om deur mense raakgesien te word en sê die en en sê die pastoor of die mense nou niks oor wat jy gedoen het nie. Hulle sien dit nie eens raak nie of hulle vergeet net om dankie te sê of bietjie erkenning te gee, dan roer hierdie gees van onrein jou en dan roep hy dadelik sommer sy boete jaloesie en woede ook nader. Petrus sê in in 2 Petrus 2:19, hulle belowe vryheid aan hulle terwyl hulle self slawe van die verdorwenheid is, want waar 'n mens deenoor waar 'n mens deenoorwin is, Daarvan het hy ook 'n slaaf geword. Jy sien die oomblik as jy 'n mens sit op jou troon waar net Abba Vader veronderstel is om te wees want Abba want Yeshua sê first seek the kingdom of God. Sit Abba Vader prioriteit nommer 1 in jou lewe. Maar as jy die mens sit op die troon waar net Abba Vader veronderstel is om te wees, is jy gebind en is jy 'n slaaf van die mens en dien jy dan die mens? Hierdie slawerny is so gevaarlik wat jy's nooit meer jouself nie. Jy kan nie jouself wees nie. Jy's net daar die hele tyd om te kyk wat kan jy doen om mense te plees. Jy kan nie die klei na Baba Vader ons pottebakkers hande wees nie as jy dit doen en sal ook nooit by die droom uitkom wat Baba Vader vir jou het nie want jy's beperk tot iemand anders. vir wie jy vrees voorbeeld prakties. As jy weet jy moenie iets doen nie. Jy weet jy weet. Jy weet, jy weet dit. Maar die vrees van die mense dwing jou om dit te gaan doen. En jy val daarvoor. En jy doen dit. Dan het hier die gees van die vrees vir die mens jou beet gepak. Jy sien, dis hoe die vyand werk. Vader gee my en jou keuses, maar die vyand dom ons af in vrees inseye moet iets doen vader maar vader hier ons altyd gee ons altyd 'n keuse maar die oomblik as ek vrees vir die mens dan dan, dan het ek 'n keuses nie dan moet ek sekere goeders doen dink daaroor het jy al ooit deelgeneem aan 'n dit wat ons gedoen het as kinders in 'n driebeen reusies nou driebeen reusies is 'n speletjie wat tydens boeresport gespeel word 'n span bestaan uit twee deelnemers waarvan die een se linkerbeen aan die ander een se regte been vasgemaak is en dan is daar 'n resies. As die vletjie blaas, word daar so vinnig moontlik met drie bene na die wens stroop na die wensstreep toe gehardloop. Die span wat eerste by die wensstreep opdaag, hy wen. Jy sien, jy sal nooit jou volle potensiaal kan hardloop as jy gebind is aan iemand anders nie. Jy kan nie eers oordientelik loop nie en jy moet die hele tyd bekommerd wees oor die ander een en na ruk raak dit seer. En die vraag is, is jy gebind tot iemand in hierdie vrees in jou lewe? Dalk roep maar Vader jou om die woord te ver gaan verkondig. Dalk roep hy jou om iets te gedoen, maar jy is so bang vir dit wat jou pastoor gaan sê of dit wat jou selleier gaan sê of wat ook al jy kom nooit by dit uit waarvoor Vader jou geroep het om te gaan doen nie want dan sal die vyande ook sommer vir jou kom sê oeg maar jy jy, jy is nie gekwalifiseer om dit te doen nie en dis die vrees vir die mens as rogha kudes die heilige gees vir jou uitwys dat jy gebind is in hierdie vrees vir die mens is dit omdat jy wegdryf van avafa vader Dis omdat dit jou wegdryf van Abba Vader. Met ander woorde, hoor mooi, die vrees vir die mens bind jou nie net tot die mens nie, maar dryf jou ook weg weg van hierdie intieme verhouding wat Abba Vader nog altyd met jou wil hê. En ons het laasweek gesien hoe die kinders van Israel bang was vir die Egiptenare. Maar net so was Petrus, Yeshua se dissipel. Yeshua Petrus wat in Yeshua se binnekring was, hy was bang vir die mens. Ja in Lukas 22 vers 54 sien ons en hulle het hom gevange geneem en weggelei en hom gebring in die huis van die hoofpriester. En Petrus het van ver af gevolg. Onthou Petrus was die een wat vir Yeshua gesê het in Matteus 26 vers 33 al sal almal ook aanstoot aan u neem. Ek sal nie nooit, ek sal nooit aanstoot neem nie. En nou, nou volg Petrus van ver af vir Yeshua en Lukas 22 vers 55 tot 60 sê en toe hulle 'n vuur in die middel van die binneplaas van die paleis gemaak het en by mekaar gaan sit het, het Petrus onder hulle gesit. En 'n diensmeisie het hom daar by die vuur sien sit en nadat sy hom vas aangekyk het sê sy: "Hierdie man is ook saam met hom?" Maar Petrus het Yeshua verlone gesê: "Vrou, ek ken hom." Nie. En kort daarna sien iemand anders hom en sê: "Jy is ook een van hulle." Maar Petrus sê: "Man, ek is nie." En na verloop van omtrent 1 uur het 'n ander een dit verseker en gesê: "Sou waar, hierdie Petrus, hierdie man was ook saam met hom want hy is ook 'n Galileër." Maar Petrus antwoord: "Man, ek weet nie wat jy sê nie." En onmiddellik terwyl hy nog praat, het hy aan gekraai. Hoor gehoor. Oorgego wat sê Lukas. Hy vertel vir ons 'n ander weergawe. Lukas sê verder. Hy hy sê vir ons uh, hy sê in Lukas 22:61 tot 62 en Yeshua het hom omgedraai en Petrus aangekyk en Petrus het die woord van die Here onthou wat eh, die woord van Yeshua onthou wat hy vir hom gesê het voordat die haan kraai sal jy met 3 maal verloën en Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik geween oor gegoeweer. Yeshua het omgedraai en Petrus aangekyk. Kan jy vir 'n oomblik dink wat 'n kyk hy het Petrus gekry? Petrus het nie oog gekyk van sy koning, vir wie hy so bitterlik lief was, vir wie hy sou sterf. Dis wat hy sê. En nou? Nou kom hierdie vrees vir die mens. Yeshua kyk vir Petrus wat vir 'n oomblik geval het as gevolg van hierdie vrees vir die mens. Petrus kyk in die oë van I am. En ek dink Petrus het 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 'n kyk gekry van my seun, my dissippel. Ek het ek het geweet dit moet gebeur. Maar kom terug, moenie weghardloop nie. Moenie weghardloop nie, nie, weg nie. Petrus het 'n kyk van intimiteit gekry en dit is hoekom dit sy hart geskeur het en dat hy buite toe gehardloop het en bitterlik gaan ween. Het. Is en die vrees vir die mens dryf jou weg van Abba Vader af dat jy Abba Vader se stem nie nie meer sme hoor nie dat jy nie meer op sy woord kan staan nie en hoe skuldig is ons nie hieraan nie Ek meen hoe verkeer het ek mense op die troon van my hart gesit in plaas van Abba Vader Hoe verkeer luister ek eerder vir mense en is bang vir wat mense gaan dink en gaan sê in plaas van om net te doen en te hoor wat Abba Vader vir my sê want hierdie liggaam behoort aan hom Hoe verkeer het ek op op Appa Vader se beloftes in my lewe uitgemis omdat ek mense op die troon van my hart gesit het in plaas van Appa Vader. Yeshua kyk vandag na my en jou soos wat hy na Petrus gekyk het en sien jy die vuur in Yeshua se oë wat brand vir jou? Sal jy hom weer aan beheer en op die troon van jou hart sit? Yeshua het reeds die prys betaal. Dit is finished. En Jesus sê in Johannes 8:31-32, as julle aan my woord bly, is julle waarlik my disippels. As julle en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. So hoor gogge. Daar's twee mense in die Nuwe Testament wat Jesus verraai het en wat berou gekry het. Ons weet Petrus het berou gekry en het bitterlik geween en het trepend hy teruggedraai na sy vader. Hy teruggedraai, het teruggedraai en bitterlik gaan ween nadat hierdie vrees vir die mense hom weggedryf het. En die ander persoon wat Yeshua verraai het, was Judas Iskariot. Ja, Matteus 27:3 tot 5 staan: Daarna Judas sy verraaier toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry. Dis verra staan. Hy het berou gekry en die 30 silwerstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge en gesê: "Ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai." Maar hulle sê: "Wat gaan dit ons aan? Jy, jy kan toesien." En hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi en weggehardloop en homself gaan ophang. Beide Petrus en Judas het Yeshua verraai. Jy net berou gekry en rebent en, en en die ander het homself gaan oophang. Net so die vraag is wie is in beheer en wie sit op die troon van jou hart tabernakels kind van God? Wie is die koning van jou hart? Sal ek en jy terugdraai en soos die psalmdigter in Psalms 73 vers 26 sê, al beswyk my vlees en my hart Joue is die rots van my hart en my deel tot in ewigheid. Maak nie saak wat mense sê nie, ek sal vashou aan God se woord. Ek sal vashou aan sy woord. Ek sal nie wankel of want hy is met my. Hy is saam met my vir ewig. So ons weet nou die vrees van die mens is 'n gees wat jou bind. Tot die mens en dit veroorsaak sonder dat jy weet dat maar Vader se plek wat veronderstel is om eerste te wees in jou lewe met die mens vervang word. Met ander woorde, die vrees vir die mens dryf jou weg van Aba Vader af, nie varkokke in. Maar Aba Vader weet as ek en jy sit met hierdie onrein gees, die vrees vir die mens en weet dit dryf ons weg van hom af en hy roep Hy hy weet dit. Hy hy weet dit dryf ons weg en hy roep my en jou terug na intimiteit met hom toe en sê my kind moenie verder weghardloop so Judas nie. Kom terug. Kom terug na my toe. Jeremia 17 vers 5 sê: So sê Jahwe: Vervloek is die man wat op die mens vertrou en vlees sy arm maak terwyl sy hart van jou we afwy. Die vraag is, hoe ver is myn jou hart al afgewyk van Abba Vader af weens die vrees vir die mens? Ons weet die vrees vir die mens bind jou na 'n mens toe. Dit dryf jou ook weg van Abba Vader af en dan hoor gou-gou die vrees vir die mens bind dan ook ander aan jou. Jy begin die persoon te word wat onderbind en jy's die een wat die seer en lokke lokvalle dan verander stel. Jy begin die instrument dan in die vyand se hande te word. Met ander woorde omdat ek die wonde gekry het van iemand anders vir wie ek bang was en ek die hele tyd besig was om myself te beskerm deur mense te please of deur hulle te beheer word ek nou die instrument van ander se slawerny. En is dit nie presies wat die Jode gedoen het nie? Want hoor gou-gou, in Johannes 7 vers 13 sê tog het iemand openlik vir hom gepraat nie. Tog het niemand openlik oor Yeshua gepraat nie uit vrees vir die Jode. Dan sê Johannes 9 vers 22, dit het sy elders gesê omdat hulle bang was vir die Jode, want die Jode het al ooreengekom dat as iemand hom as die Christus bely, hy uit die uit die sinagoge geband sou word dan se Johannes 19 vers 38 en na hierdie dinge het Josef van Arimatea wat 'n disipel van Yeshua was maar in geheim uit vrees vir die Jode vir Pilatus gevra of hy die liggaam van Yeshua mag wegneem en Pilatus het dit toegelaat hy het toe weggegaan en die liggaam van Yeshua weggeneem ons weet Nikodemus was saam met hom Die gode mense het op die stadion in die donker ure Jesua kom gesien nie omdat hy bang was vir die Jode, die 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 Fariseërs, die Sariseërs. Dan ook in Johannes 20 vers 19 staan, toe dit aand was op die eerste dag van die week en die deure waar die disippels vergader het uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesua gekom en in hulle midde gestaan en aan hulle gesê vrede vir julle. Hierdie Jode was die was die mees vreesvolle mense en almal was bang vir hulle oor godsdiens. Hulle het alles gedoen om mense te beïndruk met hulle godsdiens en was gefokus op die mense. Jy sien, omdat hulle so gebind was tot mense, het dit veroorsaak dat hulle vasgebind het dat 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 hulle mense gebind het tot hulle. En Yeshua sê Mattheus 23 vers 15, "Wee julle skrifgeleerders en fariseërs geveinsdes want julle trek rond oor seën land om een bekeerling te maak en as dit geword het maak julle hom 'n kind van die hel twee maal erger as julleself dit was lekker vir die jode en die fariseërs om te hoor wat Yeshua van hulle sê nie man is nie lekker om te hoor as jy siek is nie maar dit is super groot om te hoor daar is genesing Yeshua het nie gediagnoseer wat hy nie kan genees of uitdryf nie. Jy sien alle vrees basiese verhoudings begin by by hoe iemand beheer verkry en dit dan behou. Hulle moet alles en almal beheer en beheer behou want anders word hulle self bang vir wat ander aan hulle gaan doen dan as hierdie persoon nie meer beheer het of kanhou nie dan verwerp hulle die verhouding en dan word die verhouding gou-gou herroep en word hierdie vrees dadelik op iemand anders gesit want dis hoe hierdie gees vir die vrees vir die mens werk en daarom sê Spreuke 29:25 die vrees vir die mens spanne stryk maar hy wat op Jahwe vertrou sal beskik word so wat is die sleutel tot bevryding van die vrees van die mens Eerstens moet ek en jy hierdie gees kan herken. Ja, ons moet hom kan raak sien in ons lewens. En dit dan voor Abba Vader kan bely. As ek dit bely het en die vrees vir Abba Vader gegee het, moet ek dan Abba Vader vertrou vir my beskitting en beskerming. Ja, Abba Vader sê hy wat op my vertrou sal beskik word. Die vraag is, is jy vandag so bang Of is jou emosie so gebind aan wat iemand anders van jou dink? Of voel jy al so ver van Abba Vader af? Of besef jy dalk vandag jy is eintlik die een wat ander beheer en bind met 'n ysterhand aan jou? Kom ons draai terug na Abba Vader toe. Kom ons bely hierdie gees van vrees vir die mens en sit ons vertroue en geloof weer net in Abba Vader. Sit hom op die troon van ons hart. Oké, okay, so hoe kry ek hierdie geloof en vertroue net in Abba Vader? Of hoe kry ek weer vertroue en geloof in Abba Vader? Paulus sê in Romeine 10:17, die geloof is dis nie uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van Abba Vader. Geloof kom deur die hoor van Abba Vader se woord. Met ander woorde Dis tyd om wie as kinders van God bymekaar te kom en die woord saam te bestudeer. Dis tyd dat ek en man en vrou bymekaar moet kom en saam die woord bestudeer. Dis tyd dat pappa, mamma en kinders saam die woord bestudeer, want dit kweek geloof. Wat is geloof nou weer in Hebreëse? Geloof in Hebreëse is iman, wat beteken geloof ingeweef met goeie werke wat die vrug is van ons geloof. Die verduideliking van die mona geloof gaan verder en sê to have faith in God is not knowing that God exists or knowing that he will act rather it is that the one with imuna will act with firmness towards God's will. Faith is usually perceived as knowing while the Hebrew imuna is a firm action. Wou, so geloof is nie net 'n aanvaarding nie, dit is 'n aksie, dit is 'n doen. Met ander woorde, jy kan geloof sien en dis presies wat Jakobus skryf in Jakobus 2:17 wat sê net so ook is die geloof. As dit geen werke het nie, insigself dood. Met ander woorde, wat nie oorgaan in dade nie is dood en dit beteken niks. So hoekom sê Abba Vader se woord deur te luister na die woord bou geloof in jou? Want die woord het die krag om jou lewe te verander. Die woord van Abba Vader is lewendig en is so skerp soos 'n twee-snyende swaard. Jy kan die vrees vir die mens oorwin in jou lewe as jy dit vir Abba Vader gee. Abba Vader se woord bestudeer dag en nag, dit bepynsdag en nag, dit gehoorsaam. As jy glo en as jy tyd in sy woord spandeer. Omdat Moses en die Israeliete Die kinders van Israel geloof en vertroue gehad het in Aba Vader, het hulle deur die Rietsee geloop terwyl die Egiptenaars verdrink het toe hulle dit probeer het. Maak jy sak ho bang jy vandag is in die Tabernakels kind van Aba? Ge gee dit vandag, gee daardie vrees van Aba Vader. Erken dit, gee dit vir hom. Hy roep jou terug tot intimiteit sit jou geloof en vertroue net in hom. Maak hom eerste prioriteit in jou lewe. Sit hom op die troon van jou hart. Houkom nie vandag dit doen nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, vergewe my vir die vrees vir die mens. Vergewe my Vader, daar is soveel mense wat deesdae goeie sê en wat mense wil dwing in vrees om iets te doen wat U nog nie self vir my gesê het nie. Aba Vader, maak my oore toe vir die vrees vir die mens en kom leef U droom deur my. Vader, ek bid vir U woord, net U waarheid, dat ons sal staan soos Noag op U woord. Ek bid Vader dat U dat U my sal vergewe vir die vrees vir die mens en dat hierdie onreine gees in Yeshua se naam sal uitgaan. Hato ons dadelik sal reaksie en hom sal wegjag in die autoriteit in Yeshua se naam. Jag ons jou weg vyand, gaan weg. Hierdie liggaam behoort aan Yahweh Elohim, die enigste lewende God, en hy sit op die troon van hierdie tempel. Dankie Vader, U is my pottebakker. Ek is net die klei, vorm my, vou my en maak my net soos U wil. Vader, ek wil vandag U blessing uitspreek oor U kinders en meries 6 waar hy gegha Adonai wies meriga ja er Adonai panavlega wihuneka jy sa Adonai panavlega wie asim lega shalom ja aap vader aap vader sê hy sal jou sien en hy sal jou behoed aap vader sê hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadiglik wees Maar Vader sê hy se aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou shalom vrede gee wat jou verstand te bowe gaan. Houkom nie vandag terugdraai na hom toe nie. Abba vrees is se leenaar. Vrees is se leenaar. En ons draai terug na U toe, Abba. Ons draai terug na U toe, Yeshua, want U sê die waarheid wat ons ken, die sal ons vrymaak. Maak gedagtes nou breek. Yeshua se naam, die seën van Jahweh. Dankie, Vader. Ek bid dit alles in Yeshua Messias se naam, die seën van Jahweh Elohim. Amen. Shalom. Goeiedag Tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebook-blad en ons YouTube-kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy Shalom dag hê. Shalom.